Morgen, vrienden. Ja, mijn van is Lazenby. Weet niet wie van jullie gebruikt woestersaus nie. En het al gehoor van Elizabeth Lazenby's woestersaus. Nou ja, dat is daar zelfde van. Een klomp jaren geleden ontmoet ik een ou en ik stel myself voor als Martin Lazenby. En hij zei nee, hij zal mij van onthou, want het is makkelijk om die woestershuis te onthou. En toen zo'n maand later moet hij mij voorstellen aan iemand anders. Toen stel hij mij voor als Dominee Holbroeks. Dat hij die verkeerde woestershuis onthou. Nou ja, dat is lang naweek, het klomp mensen is zeker een beetje weg voor die naweek, dat is lekker. Ik kan niet helpen als ik zo min mensen in de kerk zie, dat ik altijd denk aan die story van die dominee wat gedink het. Hij preek zo wonderlijk, als hij preek, dan is die kerk altijd chock-en-blok vol. Toen wordt hij genooi en toen hij preek, toen staan ook zo min mensen soos vanmorgen. Achterna in die consistorie vraag vir die kerkraad, maar het julle dan niet afgekondigd dat ik kom nie. Toen zei een van die kerkraadslede, nee, dominee, ons het niet, dit moest maar iewers uitgelek het. So ek aanvaar, julle het afgekondigd dat ek kom vanmorgen. Nee, ek grap nou maar sommer. Vrienden, onthou net mense toewijding aan die Here en jou ervaring van die Here se teenwoordigheid hang nie van getalle af nie, maar van jou eie gesindheid en jou eie toewijding. Mag dit vanmorgen jou gesindheid wees en vir jou een belewenis. Die feit van die saak is, die Heer het jou hier naartoe gestuur. Hy wil met jou in gesprek tree. Hy vra van jou om met jou julle hart te antwoord op wat hy vir jou gaan sê. Kom ons hou hierdie saamwees rondom die woord van die Heer met so'n gesindheid. Ek en die Here ontmoet mekaar vanmorgen. Julle weet ook nou al goed dat die eredienst is nie een mens wonderlike idee nie, dis God wat sy kinders, sy gemeente saamroep om met hulle in gesprek te tree. Dis God se initiatief, daarom begin hy ook die vergadering en hy sluit dit ook later af. Dis my voorreg om namens die Here julle te groet in sy naam. Genade vir julle en vrede, dit kom van God wat ons leer ken het as die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Askies, het klink nou snaaks, maar terwijl ek nou so praat, besef ek maar, julle het nou geen idee wie ek is nie, behalwe dat ek nou Martin Lazenby is, so miskien moet ek daarom net sê, ek was die predikant in die NG Kerk vir 46 jaar, in 2011 het ek afgetree, en dit is nou in my vrouse diens vir die afgelope 10 jaar, ons bly in Centurion, ek was vir het klompe jare ook een brugleraar by 4 gemeentes, en op die manier na my aftrede daarom ook nog een bijdrage gelever, ons bly in Centurion, daarna by die sportgronde, as ek wil gaan cricket kyk, dan stap ek soms soon toe, dit is baie lekker, om dit te kan doen, ons bly baie lekker daar in Centurion, baie dankie. Kom ons reageer op die groet van die Here met een loflied, ek wil u nooi om 2 liedere saam te sing, en u sal achterkom dat ek nou vanmorgen specifiek psalms gekies het, met die groot idee dat ons is in die naweek nou bezig om oor ons erfenis na te dink. En deesdae sing ons vreeslik min psalms, dis amper asof psalms nog van ons erfgoed is, wat ons in die verlede dikwels gesing het. En ek het nou gedink in aansluiting by erfenis naweek, kom ons sing 2 psalms vanmorgen. Psalm 100, ken ons baie goed, psalm 146. De eerste 2 verse ken ons ook baie goed. Kom ons staan en ons loof die Here met die 2. Juich al wat lief, juich voor die Heer. Dien God met blijdskap die om hier. Kom nader voor sy aangezicht. En prijs om met een lofgezicht.
prijs die Heere, lof en prijs om, ek wil Godse lof besing. Hy is machtig, lof en prijs om, ek wil God my loflied bring. En solank ek leef om eer, lof die groot en trouwe Heer. Hy is goed, die God van Jacob, vestig ook op om jou hoor. Hulpeloos is rug hy weer op, blinde oe maak hy oor. Hy wat als geskapen het, hy alleen sal jou kan red. God gee uitkomst en bevrijding, hongerig is gee hy brood. Hy genees ons van ons lijden en verlos uit elke nood. Die verdrukte in gebed, oor hy aan sy liefde red. Hy sal altyd trouw ons hier bly, deur om sal daar redding kom. Maar die goddelose stuit hy en versper sy pad vir hom. Hy sal altyd bly regeer, halleluja, prijs vriende, voor ons nou by die woord van die Heere kom, kom ons sit net so, dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, wat 'n voorreg vir ons as nietige, sondige mense om met u in gesprek te kan tree, te weet dat u ons so lief het, dat u ook vir ons vanmôre hier gebring het om rondom u woord ook te hoor wat u vir ons beplan, wat u wil vir ons lewens is, om vir ons geestelik te verryk en te versterk en vir ons te help om so te gaan leef dat u verheerlik sal word. Dankie dat u vir ons hierheen gebring het en dankie dat ons vanmôre kan weet dat u gees hier by ons teenwoordig is. Ons bid dat die gees self by elkeen van ons sal stilstaan en met ons in gesprek sal tree. Ek wil vir u dankie sê dat hier in hierdie deel van ons wêreld 'n groep gelowiges is wat saam 'n gemeente vorm, wat ook hier 'n verskil maak en wat hier u loof en u koninkryk gestalte laat kry op verskillende maniere. Ek wil die leraar en die kerkraad en elkeen van die gemeentelede aan u sorg opdra en bid dat u vir hulle ryklik sal seën. Baie van ons mense het die voorreg om die naweek 'n bietjie te kon wegkom en ons bid dat u vir hulle op die pad sal beskerm en bewaar en veilig sal terugbring en dat u vir die gemeente hier sal gebruik om regtige verskil te maak, oral waar hulle beweeg. Seën u vir hulle. U ken hulle omstandighede en u weet wat hulle nodig het en wat die plan met hulle is. Ons bid dat dit verwesenlik mag word. En as ons nou die woord oopmaak, bid ons dat u self aan die woord sal kom. Ons vra dit alles in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Vriende, die gedeelte wat ek saam met u wil lees, kom uit Matteus hoofstuk 19 en ons gaan van die 16de vers af saam lees.
Matteus 19 van vers 16 af. Ik lees voor u uit die 1983 vertaling. Hier wordt nou van Jezus gepraat als daar gesê wordt, daar het iemand naar hom toe gekomen en gesê, meneer, wat een goede daad moet ik doen om die eeuwige leven te verkrijgen? Hij het voor hom gesê, waarom vraag jij mij oor dit wat goed is? Daar is niet één wat goed is. Maar als jij die eeuwige leven wil ingaan, onderhoud die geboeien. Wat er geboeien bedoel u? Heeft hij voor hom gevraagd. Jezus heeft gezegd: dit. Je mag niet moord pleeg nie. Je mag niet echtbreek pleeg nie. Je mag niet steel nie. Je mag niet vals getuienis afleen nie. Eer jou vader en jou moeder en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit alles het ek nagekom, het die jongman gesê. In watter opsig skiet ek nog tekort? Jezus het hom geantwoord, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg mij. Toe die jongman dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Jezus het toe vir sy disciples gesê, dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Ek stel dit nog sterker, dit is makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke om in die koninkryk van God in te kom. Toe die disciples dit hoor, het dit hulle geweldig ontstel, en hulle het gesê, wie kan dan gered word? Jezus het reguit na hulle gekyk en gesê, vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is dit moontlik. En dan vers 30 van die gedeelte waar Jezus uiteindelik die kern en die beginsel van het alles noem, baie wat eerste is, sal laaste wees, en wat laaste is, eerste. Wie kan dan gered word? Vir mense is dit onmoontlik, sê die Here Jezus, maar vir God is alles moontlik. Misschien het u al die volgende verhaal gehoor, maar ek lees nou die dag een verhaal van een baie ryk man, wat twee dinge in sy leven lief gehad het. In die eerste plek het hy, was hy verskrikkelijk dol oor kunstwerke, skilderye en sketse en al sulke dinge wat hy versamel het deur baie jare en waarop hy baie trots was. Hy was baie lief om dit daar in sy stoor te bere en daarna te kyk. En die tweede ding was sy seun. Hy het een seun gehad vir wie hy baie lief was en hy het hom bederf en vir hom alles gegee wat sy hart begeer. En dit het natuurlijk daartoe gelei dat die seun baie keer verveeld was en dan het hy daar in die stad ingegaan en daar na alles gekyk en die architectuur bewonder enzovoorts en met mense gesels. En op die manier het die seun een boemelaar ontmoet en met hom begin gesprek, een hawelose mens. En dikwels het hulle met mekaar gesels en vriende geword en oor baie dinge dan met mekaar gesels as die seun dan nou so daar in die stad kom. En toe op een stadium, toe kom die hawelose mens achter dat die seun nie meer by hom kom nie. En hy het gewonder nou, wat gaan nou aan? En begin navraag doen en toe ontdek hy dat die seun dood is. Dit was vir hom verskrikkelike slag en hy was verskrikkelik hartseer. En omdat hy geweet het dat die seun sy pa so gehou het van skilderye en tekeninge en sketse, het hy toe 'n papier geneem en 'n potlood en hy het die seun
het hy geskets, prachtige skets van die Seun, en na die pa se huis toe gegaan, en toe hy daar kom, toe wou die wagte om nie inlaat nie, want wie is hierdie boemelaar nou om na sy, na die eienaar van die plek te kom, en hy sê toe my, ek wil net die skets vir die man gee, hulle sê, ons sal het vir hom gee, loop jy nou weg, hy doen dit toe, toe na ruk toe hoor die havelose mens, dat die pa ook oorlede is, en dat sy boedel opgeveil gaan word. En hy is toe vreeslik nieuwsgierig om dit te sien. Hy leen toe iewers er een baaikie en een broek, wat hy daar netjies kan lyk, en hy woon die bijeenkomst by, waar die boedel opgeveil sal word. En toe die afslaer die bijeenkomst begin toe, klop hy so met sy hamer op die katheder en hy sê, voor ons begin wil ek net eers sê, daar is een bepaling wat die eienaar van al hierdie goed gemaak het, en dit is namelijk dat hierdie skets van sy Seun moet eerste opgeveil word. Is daar iemand wat wil bie? En die mense was verskrikkelijk ongekrap en ontsteld, hulle het nie gekom vir so'n skets nie, hulle het gekom vir al hierdie ander skatte wat hier tentoon gestel word, so niemand bie nie. En die havelose mens besef toe, maar, sjoe, niemand bie op hierdie skets van my nie. En hy steek sy hand toe op en hy sê, ek het 50 cent. En omdat niemand anders gebie het nie, sê die afslaer toe, goed, toegestaan, jy kry die skets. En die havelose mens stap toe voor en toe en gaan haal die skets. En terwyl hy terugstap, toe hoor hy slaan die Die afslaer op sy katheder en sê, daar is een tweede bepaling, wat ek net eers moet lees voor ons verder gaan. Hy sê, die testament sê nou hier, dat die man wat hierdie skets kry, kry ook al hierdie ander goed. Wat is die boodskap daarvan? Die boodskap daarvan is, wie op die Seun fokus en die Seun kry, erf ook die rykdom van God. Wie op die Seun van God fokus, en nie op homself, op sy goed, op sy rykdom nie, kry ook al die skatte wat God saam met die Seun kom gee. Dis die boodskap van die verhaal. En met dit as agtergrond kom ons by die gedeelte wat ons gelees het, waar daar juis waarskynlik een baie ryk man, want die word gesê, die man het met Jesus kom praat, en hy het baie besittings gehad, hy was skatryk gewees, maar ons kom achter dat hy toegewyde godsdienstige mens was, dit het vir hom saak gemaakt om te doen wat God van hom vra, en daarom dat hy nou vir Jesus kom vra, maar wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En as een mens dan nou so na die gedeelte kyk, dan lyk dit amper asof Jezus hier een ander evangelie verkondig as wat ons ken. En asof Jezus hier wil sê, nee, maar jy kan die ewige lewe kry deur jou goeie dade en deur jou gehoorsaamheid. En ach vriende, ek wil u sommer daarmee een geweldige, belangrike beginsel leer van wanneer jy die Bybel lees. Wanneer jy die Bybel lees, moet jy toch nooit net een tekstgedeelte lees, of net een paar tekste, sonder om die context en die achtergrond in acht te neem nie. Wat nou hier van groot belang is, is om raak te sien, dat Matteus, die evangelie van Matteus, is hoofsaaklik aan Jode geskrywe, daarom was een groot gedeelte ook in die Joodse skrif geskrywe. Aan Jode wat waarskynlik tot bekering gekom het, is die evangelie geskrywe, met ander woorde mense, wat as agtergrond van hulle godsdienstige belewenis, die Ou Testament het as hulle verwysingsraamwerk. Nou moet jy ook onthou, in die tyd wat hierdie verhaal nou neergeskrywe is, was daar maar net die Ou Testament. Die Nuwe Testament was nog in die wording gewees, as verwysingsraamwerk, en in die Ou Testament word daar vir die Joodse volk geweldig sterk klem gelê op gehoorsaamheid aan Godse wette en sy reëls. Die 10 gebooie, en 'n klomp ander wette wat daar
neergeskrywe word, was vreeslik belangrik. God se manier om met sy volk 'n verhouding te hê was om te verwag dat hulle gehoorsaam moet wees. En volgens daardie beginsels en wette die Here te moet dien, wat anders is as die ander volke met hulle gode. So wetsgehoorsaamheid was baie sterk beklemtoon en was dus die agtergrond waarteen hierdie mense aan wie die boek geskrywe is, gekyk het na wat geskrywe is. En dit was ook die agtergrond van hierdie jongman wat hier met Jesus in gesprek kom tree. Hy is geweldig bewus daarvan dat hy gehoorsaam moet wees aan God se wette. En Jesus ontmoet hom dus op sy vlak. Jesus kom sê nou nie wat ons waarskynlik vir iemand sal sê as hy vir jou nou vandag kom vra, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe, wat sal jy sê? Glo in Jesus Christus, nie waar nie? Dis wat Johannes ook skryf in Johannes 3 vers 16, wanneer Jesus in gesprek is met Nikodemus, die skrifgeleerde, dan sê Jesus vir hom, God het sy seun na die wêreld gestuur, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Maar in hierdie situasie ontmoet Jesus hierdie man op sy vlak, binne sy konteks, want hy het geweet, dis waar hierdie man sy probleem lê, en hy wil hierdie probleem aanspreek, en daarom dat Jesus nie antwoord en sê, glo in my, glo in Jesus nie, daarom sê hy, maar jy moet die gebooie gehoorsaam, en wanneer die jong man aan vra, maar watter gebooie bedoel jy, dan gebeur daar 'n tweede interessante ding, dan sê Jesus die gebooie van die tweede gedeelte van die 10 gebooie op, het hy agtergekom? Hy sê vir hom, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie, eer jou vader en jou moeder, en by hierdie paar wette voeg Jesus dan die samenvatting, die tweede gedeelte van die samenvatting van God se wet, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Het is interessant dat Jesus nie ook sê wat die eerste gedeelte van die wet is, namelijk jy moet God lief hê en al die gebooie daarmee. Want dis nie waar die probleem gelê het nie. Die man se probleem lê by hierdie tweede gedeelte van die wet van die Here. En veral hierdie laaste opmerking, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Want Jesus wil daarby uitkom. En dan gebeur daar 'n verdere mooie ding in die verhaal wat ons gelees het, en dis dat die man kan antwoord en sê, ja, maar ek het van kleins af al hierdie goeders gedoen. Toe ek hierdie gedeelte die eerste keer gelees het, het ek by myself gewonder, wat sou ek gesê het? Wat sou jy gesê het? Hoeveel van ons sou soos die man kon sê, ek doen hierdie goed al van kleins af? Hierdie man sê, ek doen dit van jongs af aan, en as Markus hierdie selfde verhaal vertel, dan lees ons in Markus 10 vers 21, dat Markus dan sê, Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry. Want hier is 'n besonderse mens wat gehoorsaam is aan die wet van die Here. En daarom dat die jongman dus sê, maar wat kort ek dan nog? Ek doen al hierdie goeders wat hy nou gesê het, wat ontbreek? En dit gee Jesus dan die geleentheid om die probleem aan te spreek. Wat sê Jesus? Hy sê, gaan verkoop al jou goeders, sit dit in geld om, en deel het aan die armes uit, en kom dan, kom volg my. En dan lees ons die hartseer reaksie van die jong man. Ons lees dan dat daar geskrywe staan in vers 22. Toe die jong man dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Hy sien nie kans daarvoor nie. Vriende, nou moet ons mooi onthou ook, Jesus het niks teen rykdom nie.
Jy moet ook nou nie vanmorgen dink, as jy dalk die bevoorregte ene is om ryk te wees, dat daarmee iets verkeerd is nie. Jesus het niks teen rykdom nie, God het niks teen rykdom nie. Trouwens, as jy die Ou Testament lees, dan kom jy achter hoe ryk was die ouens gewees. Abraham en Isaac en Jacob en al die ouens van wie ons lees, was ryk mense gewees, baie besittings gehad. Trouwens, in die Ou Testament lees ons dat dit was een van die kenmerke van 'n geseënde mens, dat God vir jou die voorreg gee om rykdom te hê. Dit gaan dus nie daarom dat Jesus dit teen rykdom het nie, maar het gaan daarom dat Jesus hier sy vinger druk op die probleem van hierdie man. Sy rykdom was vir hom so belangrik, dat hy naaste liefde nie reg verstaan het nie. Hy het gedink, dit gaan in al die goed maar net om wat ek nie moet doen nie. Ek moet nie steel nie, en ek moet nie moord pleeg nie, en ek moet nie egbreek pleeg nie, en al die goed wat ek nie moet doen nie. Hy het nooit besef, maar dit gaan ook om wat ek moet doen. Dit gaan nie net om die uiterlike vertoning nie, dit gaan om 'n bekendmaking, 'n sigbaar laat word in my lewe van 'n gesindheid wat hier binne in my is, 'n houding wat ek het in die lewe en wat in my gekom het omdat ek glo in God en in Jesus Christus as my verlosser glo en hier binne in my 'n nuwe mens gekom het, 'n mens wat omgee, 'n mens wat uitreik, 'n mens wat begin verstaan dat ek moet lief hê soos wat God my lief het. 1 Johannes 3 sê, God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het. Hierin bewys God sy liefde, sê Johannes, dat hy sy seun aan 'n kruis laat sterf het. Regte liefde is 'n gee liefde, is 'n uitreik liefde, is 'n omgee liefde, is om nood raak te sien en dit aan te spreek in jou lewe. Die probleem van hierdie jong man was dat sy besittings in die pad gestaan het. Dit was vir hom so belangrik. Hy kon al die ander goeders doen, maar hy kon nie uit sy hart uit raak sien wat die nood rondom hom is nie. Hier binne in hom het hy nie nuut geword nie, want die persoonlike verhouding met God het nie bestaan nie. En dis wat Jesus van hom vra, maar raak ontslaaf van daai ding in jou lewe, wat keer dat jy God laat heers in jou lewe en God se liefde jou 'n dankbaarheidsomgee manier van lewe laat kyk na ander mense. En daarom gaan hy weg bedroef. En daarom dat Jesus ook sê, dit gebeur so dikwels dat mense se rykdom, dat mense se besittings vir hulle so belangrik is, dat dit hulle identiteit so bepaal, dat dit in die pad staan daarvan, dat hulle ander se nood raak sien. En dat naaste liefde uitloop op, in 'n omgee, wat maak dat jy uitreik, dat jy van jouself gee, en dat jou goed nie in die pad staan daarvan nie. Dis regte liefde. Dis liefde wat kom, omdat jy aan God oorgegee het, omdat God koning is, en dat jy God lief het met jou hele hart, en jou naaste soos jouself. Dit moet gebeur. Verlossing bestaan is daarin, sê Jesus, en as jy die ewige lewe wil hê, is dat daar binne in jou 'n gesindheidsverandering moet kom, dat die Gees jou moet nuut maak, sodat jy in diens staan van God se koninkryk en 'n verskil maak aan die mense rondom jou. Ek weet nie van u hier rond nie, ek ken die omgewing nie so goed nie, ek weet dus nie hoe dikwels kom jy hier met arme mense en met mense in nood en aanraking nie. Daar in die stad waar ons is, sien jy by elke robot omtrent 'n ou staan en beerel en 'n ou staan met 'n papiertjie. Die een ou wat daar by, na by ons by 'n robot altyd staan, hy het 'n baie kosbare papier wat hy altyd ophou, hy sê, I have nothing but faith. Nou ja, dit klink altyd indrukwekkend nie waar nie, want hy het nou al achtergekom, as hy kan sê, hy glo,
dan gee mense om. Nou, ek het nog nooit kans gehad om vir hom te vra of dit regtig waar is dat hy glo nie of hy het maar net gebruik as 'n bemarkingsfoefie nie. Maar so is daar baie van die mense. Jy raak so gewoond daaraan dat dit nie meer 'n indruk op jou maak nie. En toch moet ek sê dat mens nie net kan bly verbyry nie. Nou die dag kom ek van iewers af en daar staan 'n jong man in Beerel in die middel van die pad, net oorkant McDonald's en sy vrou of sy meisie, ek weet nie wat die situasie sit daar op die sypaadjie, maar hulle is gehavend, stikkend. En ek ry eers aan en toe ek so eind verby is, draai ek weer om en ek ry so en toe. En ek sê vir jou jong, julle is hier by McDonald's, ga nou maar daar na McDonald's toe, kry vir julle, ek sal betaal daarvoor. Stap toe in. Die slegste vir my was gewees, ek begin toe met die jongman gesels en ek vraag toe vir hom nou, wat is die probleem? Hy sê nie, hy weet nie wat die probleem is nie, want hy het selfs graad 5, het hy deurgekom. Toe dog ek, ach jene, my liewe vriend, wat denk jy gaan jy met graad 5? Jy seker al verder as graad 5. Wat gaan jy met graad 5 doen? Hy besef nie sy onbekwaamheid nie. Die vraag is, vriende, wat doen hierdie mense aan jou? En die probleem wat ons vandag het natuurlijk is baie groot, want die ongeluk van die situasie is, dat so baie van hierdie mense, as jy vir hulle geld gee, gebruik het om dwelms te koop. Selfs as jy kos vir hulle gee, ek onthou het klop jare gelede, het ons vrijdag aand pizza's gekoop, en net toe ek klaar by die huis kom, het hierdie pizza's, toe is daar klop aan die deur, toe staan daar een man wat sê, hy is honger, het ons nie vir hom iets nie, en ek gee toe vir hom een van die pizza's, en sê, ja, vat maar dit. Maar ek toch toe, ek wil nou sien, waar gaan die ou heen, en ek volg hom toe, sonder dat hy achterkom. Ons het so 2 huise van die hoek van die straat afgeblei, daar in Valeria, op daai stadium, en ek volg hom toe, hy weet het nie, en toe hy by die hoek van die straat kom, toe is daar 2 jongmanne wat in die sypaadjie afgestap kom, en hy verkoop toe die pizza aan hulle vir geld. Jy sien die probleem. Dit is nie vir ons makkelijk vandag om te kan onderskei nie, en ek besef toe my hierdie ou het gehoop, ek gaan vir hom geld gee, nie kos nie, want hy sê nou hy is honger, maar hy is eindelijk nie honger nie, hy is lus vir dagga of vir een van die goeders nie, waar nie, hy soek geld. En hierdie soort van ding maak dit natuurlijk in ons dag vir ons verskrikkelijk moeilik om onderskeidingsvermoe aan die dag te lê. So in die stad konsekwent gee ons nie geld vir die mense nie. Wat ek wel agtergekom het, is dat het geweldig baie betekenis het om liewers vir instansies wat hierdie hulpbehoevendes help, geld te gee. Want hulle doen baie goeie werk en hulle het maniere om hierdie goeders te hanteer en so. En so, by ons werk het so dat ons gee vir instansies. Ek wil nou nie name noem nie, u kan self dink wat daar is, miskien ken u. Ons gee liewers vir instansies, organisaties, wat vir hierdie arme mense help en wat vir hulle gee. Die vraag is net, in watter mate het die Here jou hart al so nuut gemaakt, dat die liefde wat God vir jou het, deur jou geloof in Jesus Christus, vir jou al een hart gegee het, wat nie so klem lê op jou eiendom en jou besittings en jou eie rykdom, dat jy nie die nood raak sien nie. Ja, ons het baie verskonings, mense het al vir my gesê, ja, maar ek moet voorsiening maak, my kinders nog universiteit toe gaan en al so, en ja, nee, het is waar, maar jy hoef nie met een nieuwe Mercedes by die universiteit aan te kom nie. Jy kan nog vir hom met die fiets laat ry, ek het jarenlang dit gedoen. Die punt wat ek probeer maak, liewe vriende, en jy sal nou maar in jou eie situasie self dit moet beoordeel. Wat Jesus vir hierdie jongman probeer sê, as jy regte glo in Jesus Christus, en as jy God lief het met jou hele hart, en jou naaste soos jouself, dan gaan dit in die eerste instantie nie om wat jy het nie. Dan word jou identiteit nie in die eerste instantie bepaal, deur jou eiendom en jou besittings nie. Maar deur liefde,
Liefde wat uitreik, liefde wat omgee, liefde wat nood raak sien en liefde wat daarin nood probeer verlig. Tuurlijk verwacht die Heere nie van jou om so in armoede te verval dat jy self nie meer het nie. Jy moet mooi verstaan, dis nie wat die Heere sê nie. Armoede is ook nie 'n deug nie. Hy probeer net sê, wees eerlik met jouself oor wat is jou innerlijke houding. Hierdie jongman, toe hy hoor, hy moet sy goed verkoop en hy moet Jesus kom volg, toe het hy gesê, nee, jammer, ek sien nie daarvoor kans nie. Die vraag is dus, wat die Heere vanmorgen aan ons stel, is jou verhouding met Jesus Christus regtige verhouding van geloof, waarmee jy jou hele self al oorgegee het, alles wat jy het, staan in diens van God wat jou lief het. En jou primêre doel in die lewe is om hierdie liefde uit te leef, ook met jou aardse skatte en besittings. En die vraag is, is dit my innerlijke gesindheid? Sien ek dit raak? Doen dit aan my iets? Of waarom gaan dit vir my? Ach, die Heere vir ons help om regtig in hierdie wêreld waar ons leef, sy koninkryk te laat realiseer. Deur ook te dien, verskil te maak, nood raak te sien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, nie een van ons wat vanmôre hier sit, het nodig om na die diens langs die straat te gaan staan of by 'n robot en bedel vir ons middagete nie. Ons kon vanmôre 'n kasse deur oopmaak en ons kon kies watter klere ons wil aantrek en ons kon met motors hiernatoe ry en ons het oorvloed. Ons wil vanmôre vir u kom dankie sê, dat u vir ons soveel oorvloed gee. Ons prys u naam, ons verdien dit glad nie, u gee vir ons, dankie dat u vir ons werk gee om te doen en dat u vir ons inkomste gee en dat u voorsien en vir ons meer gee as het ons nodig het. Ons bid net vanmôre dat u vir ons sal help dat ons fokus in die lewe op liefde sal wees. Dat u ons so sal nuut maak binnenin, dat ons geloofsverhouding met u so eg sal wees, dat ons anders in nood raak sien. En dat dit 'n teken is daarvan dat ons regtig aan u behoort. Seën elkeen van ons daarmee en word so verheerlik in hierdie wêreld. In die naam van Jesus Christus. Amen.